Jou gesondheid is vir jou belangrik, sê jy. Maar ek wil jou vra, is jou gesondheid regtig belangrik vir jou? Regtig, is dit? Baie mense sê hulle gesondheid is belangrik vir hulle, maar as jy gaan kyk na wat hulle eet en hoe hulle ingesteldheid is teenoor kos, duidelik is dit nie. So, verander jou gesindheid teenoor kos. En met die kar nie voor deur kan jy dit reg kry. As jy regte leiding kry en jy kry die regte ondersteuning, kan jy jou verhouding met kos reg kry. Miskien het jy 'n verkeerde verhouding met kos. En daarmee kan ek jou help. Ons het nou Vrydag 'n mindset bootcamp. Mindset is baie, baie belangrik op gesondheid. En jy het ondersteuning nodig. Jy word soos die 5 mense met wie jy assosieer. En op hierdie mindset bootcamps wat op Google Meet plaasvind, ontmoet jy die ouens wat en die dames wat coaching met my doen. En jy kan met hulle assosieer. Ons vertel ons suksesstories daar, ons vertel ook die moeilike goed daar. Ja. Ek coach baie mense wat op hulle eie karnivoor probeer en dan hou dit 2 weke. Of hulle is dalk langer as dit aan die gang. Ek coach mense wat al 2 jaar karnivoor is, dan kom hulle by my uit, dan sien hulle maar hulle het 'n paar foute gemaak. En dan maak ons daai foute reg. As jy dalk 'n frustrasie het, miskien doen jy al karnivoor 'n lang ruk. So, maar WhatsApp my. My nommer is in die bio, die coaching is op WhatsApp video call. Kry resepte, kry accountability partner in my.